Wel, welkom by Sabbat School Les. Ons is hierdie week by les 3, die wet as leermeester. Ons geheeteks is soos volg. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Deuteronomium 6 vers 5. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Deuteronomium 6 vers 5. Kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Ons liefdevolle Vader wat in die hemel is, dit is met dank dat ons hier kan wees om weer eens nog een lesstudie te kan bespreek, om insig in die woord te kan kry en te sien wie u is en u waarlik kan loof en prys. Dankie vir hierdie samenstelling van die lesse, waaruit ons kan leer. Seën hierdie bespreking is my gebed. Baie welkom aan leraar Louis Burger, wat saam met ons die paneelbespreking doen. Baie welkom leraar, is altyd vir ons 'n voorreg en 'n eer om saam met leraar die woord van God te neem. Ek wil graag 'n paar briewe lees wat mense vir ons op ons webtuiste gelos het. En ek wil vir julle aanmoedig om dit ook te doen op ons sabbatskoolles.weebly.com op ons webtuiste, ons plaas die skakels hieronder, om ook aan ons te skryf en met ons te deel wat die gedagtes is. Ek wil graag hierdie ene lees, net so 3 of 4, en hierdie is van Nico Thorn, dat sê, was baie opgewonde toe ek hierdie Sabbatskool studies ontdek het. Dankie vir julle goeie en harde werk. Mag die Here, mag die Gees van God met julle wees. Baie dankie Nico. En dan Johan Stein, baie dankie vir die eerste Afrikaanse les. Ek was gevra om die Sabbat die les aan te bied. As gevolg van my besige program, vind ek dit hulpsaam om na sulke uitsendings te kyk. Natuurlik is alles gewoonlik in Engels. Groot was my verbasing toe ek die les in Afrikaans ontdek. Baie dankie, geseënde aand vir julle almal, Johan Stein. Baie dankie Johan, dit is vir ons 'n eer en voorreg en ons is bly ons kan dit in ons moedertaal doen. En dan die volgende, lees ons volg. Ek het heel toevallig op julle prachtige webtuiste afgekom. Ek gaan het beslis in ons bulletin adverteer. Dis Irma Williams van Loerie Park, George. En dan laastens, hierdie ene is van Dion Lou. Dit lees soos volg. Hi, ja, ek moet net sê, dankie vir wat julle doen. Ek sit in Sudan en kan my Sabbatskool les elke week kry. Dank aan ons Vader en die webtuiste en ek hoop julle sal baie geseend word deur die goeie werk wat julle doen. Dankie, Dion. Wel, dit is vir ons regtig 'n riem onder die hart wanneer ons so sulke briewe ontvang en ons weet dat dit mense bereik. Regtig doen mense hart goed. Partykeer wonder mense hoe hou jy nog aan en dan kry ons hierdie briewe wat vir ons aanmoedig en ons sê baie dankie vir elkeen wat vir ons skryf. Daar's honderde van dit, kan natuurlik nie alles lees nie. En vir julle kommentaar op ons Sabbatskool les ook. Ons het al so baie saam en met julle geleer. Kom ons gaan kyk dan nou na Sabbatmiddag se gedeelte van die les. Ons geheeteks was ons nou weer gewees in Deuteronomium 6 vers 5 wat sê, daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag. Nou Jesus noem hierdie woorde ook, vind ons in die Nuwe Testament, waar hy hierdie woorde aanhaal wanneer daar vir hom gevra word, wat is die belangrikste van al die gebooie? Dan noem hy hierdie een en hy sê tweede daaraan is natuurlik jou naaste soos jouself wat gelyk is met hom. Ons gaan 'n bietjie daarna kyk ook vandag. Maar ons as Sewende Adventiste, want onthou nou ons opskrif hierdie week is die wet as leermeester. En wanneer by die wet kom, word ons as Sewende Dag Adventiste baie beskuldig van wettisisme. Hulle sê ons is wetties. Ons probeer gered word deur die onderhouding van die wet. Maar dit kan nie verder van die waarheid af wees nie. Net soos wat daar mense is wat sê, ja, julle Sewende Adventiste, julle glo mos nie daaraan om bloed te skenk nie. Dit is glad nie waar nie. Ek kan onthou, as kind het ons uitgegaan
die kerk bij elkaar gekomen in die saal en daar aan het uitgegaan om bloed te skink. So, net so is hierdie idee dat ons probeer wetties wees, is nie waar nie. Dit is glad nie waar nie. Inteendeel, die wetse doel was nog nooit gewees om een mens te red nie. Daarom kan dit een mens nie red nie. Dit is nie die doel van die wet nie. En hierdie week gaan ons bietjie kyk na die wet in die opsig van opvoeding. Want nou hierdie kwartaal kyk ons na christelike opvoeding. En wat ons kan leer omtrent opvoeding in die wet van God. Nou in Sabbatmiddagse gedeelte, die tweede paragraaf, sê dit hier so die volgende. En ek gaan so bietjie verskil daarmee. Dit sê, as die wet dan nie lewe aan die sondaar gee nie. Excuse, wat is die doel daarvan? Nou goed, ons moet verstaan dat ek kry die ewige lewe nie oor my werke nie, nie oor die onderhouding van die wet nie. Ek ontvang die ewige lewe, ek gaan nie die ewige dood sterf nie, as gevolg van wat Jesus vir my gedoen het op die kruis. Dit, die offer van God, die genade van die Here, dit wat ek aanvaar deur geloof, dis wat my red, nie die onderhouding van die gebooie nie, maar luister mooi wat hierdie gedeelte sê. As die wet dan nie lewe aan die sondaar gee nie, wat is die doel daarvan, behalwe om ons attent te maak op ons behoefte aan genade? Ek wil verskil. Die wet kan lewe gee, nie die ewige lewe nie, maar die lewe hier op aarde. Want die lesie sê net op twee lijntjies ondertoe. Die wet is daar om ons te rig in ons levenswijse. Dit sê ook dat ware opvoeding behoort te handel, dit rig ons, dit is ook waaroor ware opvoeding behoort te handel. En ek praat nou so van die wet, dit sê, dit rig ons na die lewe van genade, 'n lewe van geloof, en 'n lewe van gehoorsaamheid aan Christus. So, om gehoorsaam te wees aan die gebooie van God, is lewe in hierdie wêreld. So, hulle sê, terwyl ons nou gaan kyk na die vraagstuk van opvoeding en die wet van God, sê hulle, kom ons kyk wat die wet, al kan het ons nie red nie, ons nog steeds leer oor geloof, oor genade en oor Godse liefde vir die gevalle mensdom. So, dis 'n goeie vraag, as die wet ons nie red nie, hoekom die wet? Moet ons dan nog die wet gehoorsaam? En wat het dit te doen met ons christelike opvoeding? En dit is waarna ons hierdie week gaan kyk, en soos wat ek die les deur gegaan het, het ek opgewonde geraak, dat ons hierdie les gaan gee, want daar is so baie misleiding, wat hierdie onderwerp aanbetref. Leraar Louis gaan vir ons sondagse gedeelte doen, baie dankie leraar Louis, sondag oor dan aan leraar. Dankie David. Sondagse opskrifie vir ons hierdie week is om God lief te hê en te vrees. En in hierdie dagse lesie gaan ons kyk na wat dit beteken om God lief te hê, maar ons gaan ook daai woordjie vrees 'n bietjie ontleed, want wat beteken dit eintlik om te vrees? So ons gaan 'n bietjie daarna kyk. En ek wil eerstens hierso by ons eerste vraagie wil ek net vir ons, vir die eerste stukkie Deuteronomium 31 vers 10 vir ons lees, want ons moes van 9 tot 13 gelees, maar ek wil net vers 10 uitlig, wat sê, en Moses het aan hulle bevel gegee en gesê, aan die einde van die 7 jare op 'n bepaalde tyd van die jaar, van die kwytskelding op die hittefees, as die hele Israel kom om te verskyn voor die aangesig van die Here jou God op die plek wat hy sal uitkies, moet jy hierdie wet voor die hele Israel voor hulle ore lees. En hier is 'n duidelike teken van ons wat elke 7 jaar op die hittefees het hierdie volk bymekaar gekom en die wet van God gevat en dit vir die volk gelees. En dit is waar duidelik uitgewys is dat dit vir die kinders wat daar was
die nieuwe kinderkies wat bijgekomen het in die volk, is dit gelees dat hulle dit kan hoor. Dit is gerefresh, dit is in hulle geheue verfris, die wet van God verfris, want die Here sê toch, as jy my lief het, bewaar my gebooie. En hier is het uitgebring dat hierdie vir hulle gelees is dat hulle nie Godse wet moes vergeet nie. En dit is soos Josua ook gesê het, jy weet, hou die wet altyd deur, of Moses vir Josua gesê het, hou die wet altyd deur voor jou. Hou dit op jou hart, hou dit op jou lippe, verf dit op jou deurposte, die insettinge en die verordeninge van God. En hier is dit uitgebring dat die wet deur die kinders gehoor moes word. En ook om te leer om God te vrees, soos het sê in vers 12. Nou toe ek gaan kyk het na hierdie woordjie vrees, want die vraagie sê vir ons duidelik, wat beteken dit om die Here te vrees? Het ek so bietjie gaan terugkyk in ons Hebreëse geskrifte en ek het net so bietjie gaan ons soek instel. En hierdie vrees het uitgekom dat het meer is om God te respekteer of om God te vereer. Nie so seer vrees om bang te wees vir God nie, maar meer om God te respekteer en om te vrees. En jy weet, ons moet ook net weet dat God is een God van liefde en dat God nie van sonde hou nie. God het die mens lief, maar God het sonde nie lief nie. En ons moet besef, God is langmoedig met ons, en hy is langmoedig, hy was langmoedig geweest tot in die voet, maar daar was een tyd wat God die lijn ook getrek het, en die streep getrek het, en gesê het, tot hiertoe en verder nie. En toe die oordeel van God wel gekom. So in een mate kan die vrede net respekteer en vereer, kan dit ook wees, dit is ons net bewus te maak, dat daar wel een oordeel oor sonde gaan wees, en dat ons nog steeds ons lewens moet aan die Here oorgee en aan hom toewy. En het is baie belangrik, ek wil net hierdie stukkie lees, waar het sê, moontlik kan ons dit vergelyk, kind wat goeie vader lief het en vrees. Die vader wat sy liefde en sorg openbaar, deur te bedoel wat hy sê, sê wat hy bedoel. Met so een vader, as jy verkeerd sou optree, sal jy beslis die gevolge van jou verkeerde dade dra. En hier het het van my gebring dat dit nie net respekteer en vereer is nie, maar dat ons weet dat daar is gevolge vir ons verkeerde wee voor God. En ons moet dit net in ons gedagtes ook hê. En God wil hê ons moet hom lief hê en sy wil doen. En die vrees kom vir my beter uit meer as vereer en respek. Amen, baie dankie. Dit is interessant dat hy dit, dat Moses beskryf het as 'n tweeledige proses. Eerstens was die kinders geleer deur om die wet te hoor, en dan moes hulle leer om God te vrees deur 'n verhouding met hom te hê, om van hom te leer wie hy is, en hoe groot en hoe liefdevol, en hoe ondeurgrondelik hy is, sy wee is. En ek dink daai vrees is ook soos om te dink, wow, God is awesome. Hy is ver bo as wat my verstand ooit kan dink. Vooral in die lig van wat hy vir ons gedoen het op die kruis. Wat geen ander wese kon doen nie. So, ja, 'n prachtige, prachtige gedeelte. Baie dankie, leraar. Kom, ons gaan dan nou naar maandag toe. In Exodus 32 lees ons van die kinders van Israel wat by die berg gekom het uit Egypte uit, en Moses is op die berg en hy vertoef toe 40 dae. Hy kry 10 gebooie by God. En terwyl hy daarbo by God is en hulle moeg gewag raak, maak hulle 'n kalf van gut en hulle begin die kalf te aanbid. Moses kom af onder toe en hy vind hulle, hy gooi die 10 gebooie stikkend en hy gaan op. En
In vers 32, vers 31 en 32 lees ons van Exodus 32, vers 31 en 32. En Moses het naar de Heere teruggegaan en gesê, ach, hierdie volk het een groot zonde begaan en vir hulle gouden goede gemaakt. Nou dan, als u toch maar hulle zonde wou vergeven, en so nie, delg my dan maar uit die boek wat u geskrywe het. So hy het een groot passie vir hierdie volk gehad. En hier kom hy in die einde van 40 jaar wat hy saam met hulle spandeer het in die woestijn. En hy het hom baie opdragte gegee. Soveel so dat hy geduld verloor het en hy gesondig het en die rots geslaan het pas om daarmee te praat. En hy dra kennis wat gaan gebeur, want kyk wat lees ons in Deuteronomium 31 vers 14 tot 27 en ek wil het graag lees. En daar word 'n vraag gevra. Die vraag is, watter voorbereiding tref Moses voor sy afsterwe? Wat was Moses se grootste bekommernisse? En hoe spreek hy daar die kwesties aan? Kom ons lees Deuteronomium 31 vers 14 tot 27. Die Heer het vir Moses gesê, kyk, jou dag kom nader dat jy moet sterwe. Roep Josua en gaan julle in die tent van samenkom staan, dat ek aan hom bevel kan gee. Toe het Moses en Josua gegaan en in die tent van samenkom gaan staan. En die Heer het in die tent in 'n wolkolom verskyn, terwyl die wolkolom by die ingang van die tent bly staan het. En Moses, en toe sê die Heer vir Moses, kyk, jy ontslaap met jou vaders, en hierdie volk sal opstaan, en hulle sal die vreemde gode van die land waar jy in hulle gaan, in sy midde achterna hoereer, en my verlaat en my verbond verbreek, wat ek met hulle gemaakt het. Dan sal my toren op die dag teen hulle ontvlam, en ek sal hulle verlaat en my aangezig vir hulle verberg, sodat hulle verteer word en baie onheile en dore hulle oorkom. Dan sal hulle op die dag sê, het hierdie onheile ons nie oorkom, omdat onze God nie onder ons is nie, maar ek sal op die dag my aangezig heeltemal verberg, weens al die kwaad wat hulle gedoen het, want hulle het na ander gode afgewyk. Skryf dan nou vir julle hierdie lied op, en skryf het aan die kinders van Israel, leer het in hulle mond, dat hierdie lied vir my een getuie teen die kinders van Israel kan wees, want ek sal hulle inbring in die land wat ek aan hulle vaders met die eed beloof het, wat oorloop van melk en honing, en hulle sal eet en versadig en vet word, dan sal hulle afwyk na ander gode en die dien, en hulle sal my verag en my verbond verbreek, en as dan baie onheile en noode oor hulle kom, dan sal hierdie lied in hulle aangezig as getuie antwoord, want dit sal uit die mond van hulle nageslag nie vergeet wees nie, want ek ken hulle gedagtes wat hulle vandag koester voordat ek hulle ingebring het in die land wat ek met die eed beloof het. Toe het Moses hierdie lied op die dag opgeskrywe en dit aan die kinders van Israel geleer, en hy het aan Josua die seun van Nun bevel gegee en gesê, wees sterk en volmoed, want jy sal die kinders van Israel inbring in die land wat ek hulle met die eed beloof het, en ek sal met jou wees. En toe Moses die woorde van hierdie wet klaar in 'n boek geskryf het tot die einde toe, het Moses aan die leviete wat die verbondsark van die Here gedra het, bevel gegee en gesê, neem hierdie wetboek en sit dit neer aan die kant van die verbondsark van die Here julle God, dat het daar as getuie teen jou kan wees. Want ek ken jou wederstrewigheid en jou hardnekkigheid, as julle terwyl ek nog vandag by julle lewe wederstrewig was teen die Here, hoeveel te meer dan na my dood. Sjoe, soos 'n onderwyser, en hy was hulle onderwyser gewees, het God Moses gebruik om hulle te lei, om hulle te leer. Weet hy nou, hy gaan sterf, en hy moet oorgee aan 'n ander onderwyser. En hy besef, hulle was ongehoorsaam, wederstrewig teen die Here, terwyl hy nog geleef het, hoeveel te meer nie, terwyl Josua hulle gaan bedien, hulle onderwyser gaan wees, van God af nie. En ek dink sy hart was gebreek gewees, toe hy al hierdie dinge hoor wat die Here vir hom vertel het. En soos wat Jesus daai laaste gebed gedoen het met die Advondmaal, het hy gebed gedoen as 'n stervende man, en hy sy hele hart daarin uitgestort, en hierin ook het Moses sy hele hart daarin uitgestort. En dit wat hy graag van hulle afsoek is, moenie die Here vergeet nie. Onthou sy gebooie, wees gehoorsaam daaraan.
En ek dink sy hart was stik en dit sê hier so, dink aan die wet as 'n getuie teen hulle. Hoe verstaan ons hierdie voorstelling ook in die Nuwe Testament? Nou vra hulle lees Romeine 3 vers 19 tot 23 met ander woorde, hoe wys die wet ons daarop dat ons 'n behoefte aan genade het? En die, ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, maar byvoorbeeld vers 19 sê, nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is, sodat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doemwaardig kan wees, aangesien, vers 20, uit die werke van die wet geen vlees voor hom geregverdig kan word nie, want deur die wet is die kennis van sonde. So, die wet gee vir ons die kennis van sonde. Ons kan nie daardeur geregverdig word, die ewigheid beerwe nie. Soos het ons al reeds gesê het, die wet is nie se doel, is nie daarom ons te red nie. Ons word slegs gered deur genade, deur dit wat die Here vir ons gedoen het. En die feit dat ons nie die wet kan gehoorsaam nie, die feit dat ons so faal in die wet, dis 'n getuienis teen ons, dat ons is doemwaardig, ons is sondaars, en ons het genade, en ons het verlossing nodig. So hier moes hy nou 'n lied opskryf, wat hulle moes gememoriseer het en gesing het, en ons glo, dat die lyn wat getrou gebly het aan die Here, was as gevolg van dinge soos hierdie lied, wat hulle herinner het, om op die Here se weg te wandel en op die Here se weg te bly. Hier is 'n vraag hieronder, by maandag het sê, selfs al poog ons om gehoorsaam aan God se wet te wees, met al ons God gegewe krag, op watter wyse funksioneer sy wet as 'n getuie teen ons? Wat leer hierdie getuienis ons aangaande die behoefte aan die evangelie in ons lewens? Nou soos ek al reeds gesê het, die feit dat ek sien dat ek neig nie altyd om die wet van God te doen nie. Daar's 'n worsteling in my. Die wet van God en die wet van my vlees. En dit is 'n getuienis teen my dat ek het die Here nodig. Ek het die evangelie nodig en die evangelie is natuurlik Jesus Christus. En daarsonder is ons hulpeloos. Is ons verlore. Dinsdag vir 13 Oktober se opskrif is dan sal jy voorspoedig wees. Nou hulle sê, jy sal lees Joshua 1 vers 7 en 8. En wat het die Heer aan Joshua gesê? En hoe is hierdie beginsel vandag op ons van toepassing? Nou hulle sê, daar sal die Heer praat met hom en die Heer sê vir Joshua, wees net baie sterk en volmoed om nou gesed te handel volgens die hele wet van Moses my kneg jou beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met goeie gevolg kan handel oral waar jy mag gaan. En nou let op en sê daar so, so dat jy, wees gehoorsaam aan hierdie wette, so dat jy met goeie gevolg kan handel. Het word herhaal in vers 8, hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar bepeins dit dag en nag, so dat jy nou gesed kan handel, volgens alles wat daarin geskrywe staan, want dan sal jy in jou wee voorspoedig wees, en dan sal jy met goeie gevolg handel. Nou, voorspoedigheid of sukses vertolk die wêreld nie soos wat die Bybel het vertolk nie. Volgens God is voorspoedig, om voorspoedig te wees, is om gehoorsaam te wees. Gehoorsaam te wees aan God. Gehoorsaam te wees aan sy voorskrif. En natuurlik die wêreld sien sukses as baie geld, of baie goeie talente, of innovering, kreatiwiteit, selfonderhouding. Maar, om suksesvol te wees in God se oë is gehoorsaamheid aan die verordeninge van God. Gehoorsaamheid aan die wet van God. Hulle sê hier, ons het hele paar gedeeltes wat hulle vra ons moet lees. Die vraag wat hulle vra is, wat sê hierdie teksverse vandag aan ons oor gehoorsaamheid aan God se wet? Met ander woorde, al word ons nie deur gehoorsaamheid aan God se wet gered nie. Waarom is dit so belangrik dat ons dit nog steeds onderhou? Nou die eerste gedeeltes wat hulle vra ons moet lees is Openbaring 12 vers 17 en Openbaring 14 vers 12 wat basies dieselfde sê. Openbaring 12 vers 17 sê en die draak was vertoornd op die vrou. Nou die draak is die duiwel. En as hy kwaad is vir 'n vrou, dis 'n goeie vrou dan, hè? En hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, die wat net so sy is. Wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Hierdie is die eindtyd mense. En die
en die onderhouding van die gebooie van God speel een baie belangrike factor as identificatie wie jylle is. Ons vind die selfde openbaring 14 vers 12, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. En dan is daar natuurlijk Jakobus 2 vers 10 tot 12, wat soos volg lees, dit sê, want wie die jylle wet onderhou, maar in een opzicht struikel, het aan allemaal skuldig geword. Want hy wat gesê het, jy mag nie echt breek nie, het ook gesê, jy mag nie doodslaan nie. As jy nou nie echt breek nie, maar doodslaan, het jy oortreder van die wet geword. Jylle moet so spreek en so doen, soos diegene wat hier die wet van vryheid geoordeel sal word. Maar vers 14 is vir my ook belangrik. Dit sê, wat baat het dan, my broeders, as iemand sê dat hy die geloof het, maar hy het nie die werke nie. Die geloof kan hom toch nie red nie. So ons word gered deur genade, in geloof, ons moet in geloof ontvang, maar dit moet een geloof wees wat oorgaan in dade, in gehoorsaamheid aan die wil van God. 1 Johannes 3 vers 4 sê, elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. So, om die wet van God te breek, dit is wat sonde is. Openbaring 22 vers 14 sê, salig is die wat sy gebooie doen, so dat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingang deur die poorte in die stad. 2 Johannes 1 vers 16 sê, en dit is die liefde, dat ons wandel volgens sy gebooie. Dit is die gebod soos julle van die begin af gehoor het, dat julle daarin moet wandel. En dieselfde ou Paulus wat gebruik word om te sê, ons hoef nie die wet te gehoorsaam nie, is nie nodig nie. In 1 Korintiërs 7 vers 19 sê, die besnijdenis is niks, en die onbesnijdenis is niks, maar die onderhouding van die gebooie van God. So Oud Testament, Nieuwe Testament, Ou Verbond, Nieuwe Verbond, dit maak nie saak nie. As Christene wat in die Bybel glo, is ons geroep tot gehoorsaamheid aan God se wet. Want God se wet is die wet van liefde. As deel van 'n Christelike opvoeding, het ons daarom nodig om God se wet te onderhou as 'n sentrale komponent van wat het beteken om deur geloof te leef en op God se genade te vertrou. Die vraag hieronder vra soos volg: wat was jou eie ervaring met die gevolge van sonde? Wat het jy geleer? Wat jy met ander kan deel om sodoende hulle te help om dalk nie dieselfde foute te begaan nie. So ja, my eie ervaring met sonde, dit is dageliks waar dit maak een mens te neergedruk en sonde maak scheiding, sonde veroorzaak moeilikheid. Romeine 8 vers 5 tot 10 sê dit vir my baie mooi. Dit sê, want wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die geest bedink is lewe en vrede. Omdat wat die vlees bedink vyandskap teen God is, want het onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Dit is Paulus wat hier skryf nie. Want het kan ook nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Julle is echters nie in die vlees nie, maar in die geest. As namelijk die geest van God in julle woon. Maar as iemand die geest van Christus nie het nie, die behoort nie aan hom nie. Maar as Christus in julle is, dan is die lichaam dood vanweer die sonde. Anders jy doen nie die sonde nie. Maar die geest is lewe vanweer die geregtigheid. Want slechts deur die geest kan ons gehoorsaamheid beoefen in die woord van God. Leraar Louis, kom ons gaan oor na woensdag toe. Ja, dankie David. Ek wil net iets noem toe jy nou maandag en dinsdag behandel het. Jy weet, die predikant het eendag baie duidelik hierdie ding van die wet vir ons verduidelik. Hy het gesê die wet is soos 'n spieël. Jy gaan staan voor die spieël en jy kyk en jy sien die vuil merke in jou gesig. Jy sien die sonde en die lelikheid in jou gesig. Jy haal dan die spieël af van die muur af en was jou gesig met die spieël nie. Jy vat 'n wasblad en dan was jy die vuil merke van jou gesig af. So ons gebruik nie die wet om onsself te was. Ons gebruik die bloed van Jesus om onsself te was. So dis die bloed van Jesus wat ons dan regstel met God. Dit is nie die wet, maar ons moet die wet onderhou.
Maar die wet gee nie vir ons die ewige lewe nie. Wat vir ons die ewige lewe gee, is die bloed van Jesus Christus. En dan sê Jesus, as jy my lief het, bewaar my gebooi. Nou as ons oorgaan na Woensdag se lesie toe, dan sê dit hierso die opskrif die vermoeienis en geswoeg van wetsonderhouders. Nou as 'n mens nou so kyk van as 'n mens praat van vermoeienis en geswoeg van wetsonderhouders, dan klink dit verskriklik dat dit so asof dit vermoeiend is om die wet van God te hou. Maar kom ons gaan kyk nou, jy weet die lesie sê vir ons Josia. En ons weet Josia het streng volgens die wet van God gehandel en hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here. En die Here het hom geseën en die Here het was by hom gewees in die tyd gewees, want hy het gedoen wat reg was in die oë van die Here. En dan lees ons hierso in Kronieke. En die Here het ook hierso net voor ek dit lees, het die Here keer op keer sê die lesie, het die Here aan Israel gesê dat hulle voorspoedig sal wees indien hulle aan die wet gehoorsaam is. Nou ons weet hierdie Israeliete was maar 'n wederstrewige volk gewees wat gedurig deur agter afgode aangehardloop het. En dit wys vir ons in die Bybel dit. Maar wat van ons, geliefdes? Doen ons nie ook dieselfde nie? Hardloop ons nie ook agter ander gode nie? Is daar ook verkeerdheid in ons lewe? Soos ook maar die Israeliete. Nou wil ek hierdie stukkie lees uit 2 Kronieke 31, wat vir my baie mooi was. En ek wil dit net, 2 Kronieke 31 vers 20 en 21, wil ek net vir julle lees. Dit was vir my baie mooi gewees. En het sê, en so het Jehizkia in die hele Juda gedoen. En hy het gedoen wat goed en reg en trou was voor die aangesig van die Here sy God. En in elke werk wat hy begin het, insake die diens van die huis van God, en insake die wet en die gebod om sy God te soek, het hy met sy hele hart gehandel en voorspoed gehad. Hier kan ons 'n duidelike voorspoed, 'n duidelike voorbeeld sien, ekskuus, van Hizkia wat hier volgens die wet van God gehandel het en altyd deur dit voor oë gehad het. En dis soos daar geskryf was ook wat Moses vir die volk gesê het in Deuteronomium. Hou die wet altyd deur voor jou. Hou dit in jou hart. Verf dit op jou deurposte. Hou dit altyd deur voor jou. Hier het ons 'n duidelike voorbeeld wat gebeur het dat nie net Josia nie, maar hier het ons ook in Kronieke het Jehizkia gedoen wat reg was in die oë van die Here. En dit was so wonderlik vir my toe ek op wat ek deur hierdie Konings en Kronieke gelees het, waar ons kan sien, dan het hierdie koning reg gedoen wat in die oë was van die Here, dan het hierdie koning nie reg gedoen nie. En sodra jy by 'n koning kom wat nie reg gedoen het in die oë van die Here nie, dan sit jy met 'n koning wat afgodediens weer in die Israelse volk ingebring het. En dit is so mooi vir my hier gewees hoe die Here dit hier uitbring. Ongeag in watter opvoedingsomgewing ons onsself bevind, moet ons die belangrikheid van gehoorsaamheid beklemtoon. Die gehoorsaamheid aan die Here. En dit is wat Moses ook aan die volk beklemtoon het. Wees gehoorsaam aan die Here, dan sal jy voorspoedig wees. Nou, as ons nou kyk, die vermoeienis en geswoeg van wetsonderhouders, wat is nou eintlik wat daar nou uitgekom het? En hier in die lesie sien ons dat dit nie so altyd goed gaan met die wat wel die wet onderhou nie. In die eerste stukkie wat hulle vir ons hierso gee, in Markus 6 vers 25 tot 27, sien ons hierso dat Johannes die Doper onthoof is. En Johannes die Doper was die voorganger wat die evangelie verkondig het van Jesus Christus. Hy het Jesus Christus aan die mense voorgestel. Hy het voor Jesus, maar hier sien ons dat die man is onthoof. Nou, hoe kan ons dit nou verduidelik? En ons sien hierso in Job 1 vers 1 en 2. Elke maal het ons al Job gelees, waar Job hier
op het stadium gekomen het in zijn leven waar hij verschrikkelijk hier letterlijke kan sê, hel in zijn leven gegaan het. En ik wil hier zo voor ons lees Job hoofstuk 10 vers 1. En het sê daar was een man in die land is, wie zijn naam was Job. En die man was vroom en oprecht en godvreesend. En een wat afgewijk het van die kwaad. Maar hier het Job, groot dinge met Job gebeur. Maar je weet, Job het dit nie verstaan nie, maar hier wys het in die Bijbel voor ons, in vers 8, en die Heere vra vir die Satan, dus toe hulle by mekaar gekom het, al die kinders van die Heere by mekaar gekom het, vra die Heere vir Satan, het jy afgegee op my knecht Job? Want daar is niemand in die aarde soos hy, op die aarde soos hy, een vroom en oprecht godvreesend en wat afwijk van die kwaad. Jy het een geweldige toets voor Job te staan gekom. En Job het nie geweet wat daar gebeur het nie. Ons het die wonderlijke voorrecht om dit te kan lees, maar ons kan sien die gebeur. God het gespog met Job, omdat hy so vroom en oprecht was. En daar het die Satan gegaan, al sy kinders, al sy besit, wat hy gehad het, weggevat in een dag. En wat het Job gesê? Naak het ek uit my moederse skoot gekom en naak het ek daarin terugkeer. Die Heere het gegee, die Heere het geneem, die naam van die Heere sy geloof. En nadat het Satan weer teruggekom vir het tweede maal en Job getref met bose swere tot aan die onderkant van sy voetsool, dat hy op die ashoop sit en homself krap. Job het nie geweet wat gebeur het nie, maar ons kan het hier lees. Daar is tye in ons levens waar ons deur moeilike tye gaan, maar is dit nie een tyd, geliefdes, wanneer ons hier een tyd soos Job moet gaan, waar die God met ons wil spog nie, en dit op ons pad gekom het nie. En hier in 2 Korintiërs 11 vers 23 tot 29, lees ons van Paulus sy leiding vir die evangelie. Gaan daar een tyd kom, wat ons moet lei vir die evangelie? Het al gelei vir die evangelie? Is ons geslaan met swepe? Is ons gestenig, soos Paulus? Is ons geslaan met latte? 40 hale, wat hulle omgeslaan het, menigmale? Ek dink een keer, as ek recht kan onthou, broeders en susters, ons het nog gelei vir ons geloof nie. Maar daar gaan een tyd kom, wat ons moet lei. En dit is wanneer ons moet sterk staan, en dit is wanneer hierdie voorbeelde daar vir ons gegee is, van hierdie. En jy weet, daar is een liedje van Jim Rees, wat hy gesing het, wat hy gesê het, this world is not my home, I'm just a passing through. Hierdie is nie ons tuiste nie. Dit is nie ons wereld hierdie nie. Ons gaan net hier deur. En jy weet, ek het so'n wonderlijke stukje hier gekry, die psalmdigter wat sê, in die lesie wat hy sê hierso, waarlik, een dag in die tempel is beter as 1000 daar buiten. Ek staan liewers by die drempel van die huis van God, as om te woon in huise sonder God. Ek sal werkelijk waar, eerder lei vir my geloof in Jesus Christus, as wat ek sonder Jesus Christus in my leven sal lewe. En dit is liefde. En al is daar tye waar het vir ons voel, of dit een vermoeienis is vir ons om die wet te onderhou, moet ons net weet dat hierdie voorbeelde uit die Bijbel is vir ons daar om ons te versterk en te onderrig en te onderskraag. En donderdagse lesie, sy opskrifie is Jesus as voorbeeld vir ons. En hier kan ons sien, uit donderdagse lesie, hoe gehoorsaam Jesus was. In Lukas 5, 2 vers 51 en 52, het het gewys dat Jesus aan sy ouers gehoorsaam was. In Hebreë, in Filippense 2 vers 8, wat vir ons gelees het, het het hier gewys dat Jesus gehoorsaam was tot aan die dood.
En in Johannes 8 vers 28 en 29 het het hier vir ons gewys dat Jesus het altyd die wil van God gedoen. Jesus Christus is die duidelijkste voorbeeld vir ons. Jesus het alles wat menslik moontlik is meegemaak en vir ons een voorbeeld was een voorbeeld vir ons. Ons kan vandag sê, ja, maar Jesus het nie in die tyd van computers en technologie en alles geleef nie. Maar jy weet, daar is nie een vinger wat wys kan word na Jesus toe nie. Nie een vinger nie. Jesus het meer deurgegaan as wat ons deurgegaan het en ooit kan deurgaan in hierdie lewe. Die grootste verantwoordelikheid op Jesus Christus se skouers te wees om nie te val in hierdie lewe wat hy op aarde gelewe het. Jesus het die groot verantwoordelikheid gedra dat hy nie moet sondig nie, dat elke een van ons gered kan word, dat ons reggestel kan word met God. En die wonderlike voorbeeld wat Jesus vir ons agtergelaat het, deur die verhouding wat hy met sy Vader gehad het, om in die môre vroeg op te staan en te gaan bid, en in die natuur, in die natuurskoon, met sy Vader te kommunikeer en met hom gesels. Daai verhouding wat Jesus gehad het, is 'n wonderlike, wonderlike voorbeeld vir ons en hoe gehoorsaam Jesus was aan sy Vader. En voordat Jesus na die aarde toe gekom het, het hy van homself gesê, ek het lus, o my God, om u bewelbehae te doen. U wet is binne in my ingewande. En ek glo, broers en susters, as ons na die wet kyk, dat het 'n lus is vir ons om uit liefde uit God se wet te onderhou. En dit nie vir ons 'n vermoeienis is nie, maar dat ons, soos Jesus dit vir ons, ons so bly sal maak, om net die wet van God te kan onderhou. Hoe kan ons nie God se wet wil onderhou, as Jesus Christus sy lewe vir ons gegee het? Jesus het sy lewe vir ons gegee, vir ons gesterf, dat ons kan lewe. Hy het die sonde op hom geneem. Hy het sonde vir homself sonde gemaak. God het sonde, hom sonde gemaak om ons van die sonde te verlos. Hoe kan ons nie uit net uit dankbaarheid en uit liefde uit Jesus se wet onderhou nie? Ek dink dit is die minste wat ons kan doen om die wet van die Here te hou. En dan hierste onder het dit hier 'n vraagie gestel, op watter gebied kan jy verbeter om Christus se voorbeeld op alle lewensterreine in jou uit te leef en sodoende ook 'n beter onderwyser aan ander kan wees. En toe ek dit lees, op watter gebiede kan jy verbeter? Toe druk dit my 'n bietjie dwars in die krop en ek wil net sê so dat ons kan nie onsself verbeter nie. Slegs Jesus kan ons verbeter en om 'n beter verhouding met Jesus te hê, sal ek eerder sê, om 'n beter verhouding met Jesus te hê, want net hy kan ons verbeter hê, kan ons verbeter. Dit kan ons doen, om net 'n beter verhouding met Jesus te hê. Want wanneer ons kom by die punt wat ons voel, dat ons onsself kan verbeter, broers en susters, dan moet ons ondersoek instel. Want is net die Jesus Christus alleen en die Heilige Gees wat ons beter mense kan maak. Ons kan dit nie self. Baie dankie, David. Amen. Baie dankie, leraar. Dankie. Luisteraars, hier is 'n persoonlike vraag, maar het is so waar. Ons dade spreek harder as ons woorde, nee? So, laat ons onsself afvra, wat kan ons beter doen om Christus se voorbeeld te toon aan ander? Want ons is onderwysers van ander ook. Vrydag, bring ons by vraag vir bespreking en vir verdere studie. En uit die boek Opvoeding, nou weer eens, daar is 'n skakel vir hierdie boek in PDF-vorm.
Ek wil u aanmoedig om het te gaan lees, dit is een baie goeie boek, mens leer vreselijk baie daarin. Op ons webtuiste, sabbatskodelles.weebly.com, die skakels is hieronder, kan u, as u gaan na vandagse studie, klik op die gedeelte wat sê vandagse studie, gaan dat u vat na die vierde kwartaalse studies, en daar gaan u een skakel kry van die boek Opvoeding. Nou hierso is een prachtige aanhaling uit bladsy 16, het lees soos volg. Liefde as grondslag van die skepping en verlossing is die basis van ware opvoeding. Dit word duidelik gestel in die wet wat God as lewensgids gegee het. Die eerste en groot gebod is, jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, uit jou hele siel en uit jou hele krag en uit jou hele verstand. Lukas 10, 27. Om hom, die oneindige, die alwetende, uit die hele krag en verstand en hart lief te hê, beteken die hoogste ontwikkeling van elke vermoë. Dit beteken dat die beeld van God in die ganse wese, die liggaam, die verstand, sowel as die siel, herstel moet word. Gelyk aan die eerste is die tweede gebod, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, Matteus 22, 39. Die liefdeswet verg die toewyding van liggaam, verstand en siel, tot die diens van God en ons medemens. En terwyl dit ons verander tot 'n seën laat strek, bring hierdie diens die grootste seën vir onsself mee. Onbaatsigtigheid is die grondslag van alle ware ontwikkeling. Deur ons selfsugtige diens ontvang ons die uitnemendste verdeling van elke gawe. Steeds meer en meer word ons die goddelike natuur ten volle deelagtig. Ons word vir die hemel toegerus, want ons ontvang die hemel in ons harte. Is dit nie prachtig nie? Ons het vier vrae vir bespreking. Die eerste vraag is soos volg, soos ou Israel moet ons God lief hê en terselfdertyd vrees, Matteus 22:37 en Openbaring 14:7. Bespreek in die klas hoe ons albei kan doen. Beantwoord ook die volgende vraag, waarom is hierdie twee gebooie nie in konflik met mekaar nie? Vriende, asseblief, los vir ons die kommentaar op ons webtuiste se bespreking en op ons YouTube blad, die onder is hier ook gedeelte vir bespreking en ook op ons Facebook blad. Ons wil baie graag van julle hoor. Vraag 2. Wat is die verskil tussen die stel van 'n standaard om 'n reël te maak en om 'n reël te maak? Wat is die verskil tussen die stel van 'n standaard en om 'n reël te maak? Is Adventisme uit jou ervaring meer daaroor begaan om hoë standaarde binnen die gemeenskap van sy gelowiges daar te stel, of om reëls te maak wat sy gemeenskap verenig? Wat leer die skrif oor die stel van hoë standaarde vir onsself, vir ons gesinne, vir ons kerk? Ek is baie, baie geïnteresseerd om te sien wat die ervaring in die kerk is, hoe u sien of die kerk begaan is om hoë standaarde binnen die gemeenskap van sy gelowiges daar te stel, of om reëls te maak wat die gemeenskap verenig. Graag hoor ons van julle. Vraag 3. Hoe handhaaf ons die korrekte balans deur belang te gee daarin om gehoorsaam te wees aan die wet van God en terselfdertyd te wys dat hierdie gehoorsaamheid nie die bron van ons verlossing is nie? Want ons het terecht gesê, en die Bybel sê ook, dat die wet kan ons nie red nie. Ons werke kan ons nie red nie. Dit is slegs deur genade wat Jesus vir ons gedoen het op die kruis wat ons red. Nou, aangesien ons dan nog steeds gehoorsaam is aan die wet, vraag is hierso, hoe kan ons seker maak om te wys dat dit nie die bron is nie? Wel, Johannes 14 vers 15 sê dit toch vir ons so plein en simpel, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Dis omdat ons lief is vir Christus. Dis omdat my hart gebreek het toe ek om sien hang op die kruis en weet, dis my sondes, dis ek wat om daar vastgenaal het, en dat hy dit vrywilliglik gedoen het, en spuite van enige iets van my, my goed, my sleg, my enige iets, het hy het vrywilliglik gedoen, omdat hy lief is vir my, en uit liefde uit. As jy my lief het, bewaar my gebooie. Vraag 4, lees Psalm 119, en maak 'n aanteken van hoeveel keer daar verwys word na gehoorsaamheid, vryheid, wette, reëls en gebooie, opdragte. Wat wil die digter van Psalm 119 oor hierdie tema oordra? Dit is my baie interessante
hoofdstuk, Psalm 119. En als je mens Psalm 119 net, kom ons begin met vers 1. Dit sê, wel gelukzalig is die oprechtes van weg, wat in die wet van die Heere wandel. So daar word die wet van God genoem. Wel gelukzalig is die wat sy getuienisse bewaar. Sy getuienisse is die gebooie van God, om van ganser hart te soek. Die derde vraag, ook geen ongeregtige doen nie, maar in sy wee wandel. Sy wee is die gebooie van God. Vierde vers, u het u bevele gegee om het getrou te onderhou, bevele die gebooie van God. Vers 5, ach, was my wee maar vast om u insettinge te onderhou, die insettinge, die wet van God, en gaan doen bykie die moeite en lees, nie dat het moeite is, die Psalm 119, en u sal in feitelik elke vers, en is die langste hoofstuk in die Bybel, amper in elke vers sien waar die wet van God, die gebooie van God, die insettinge, die weg van God genoem word. Basis in elke vers. En die vraag is, wat probeer hy vir ons sê? Die wet van God is vir ons in ons levens van kardinale belang. Die wet kan ons nie red nie, maar die wet kan maak dat ons verlore gaan. Want overspel, diefstal, moord, afgodsbediening, dit is sulke dinge wat gemaak het ons die ewigheid verloor. En dit sal natuurlijk net die gevolg wees, dat ons Jesus nie in ons harte het nie, dat is hom nie aangeneem dat ons ons verlosser nie. Want die oomblik wat ons Jesus aanskou, wie hy werkelijk vir ons is, kan ons nie anders as om in ons binnenste uitroep en sê, Here, jy het alles verlaat, ons gee ons alles vir u. Uit liefde uit, en nie om daardeur verlos te word nie. Broers en susters, baie dankie. Het leraar enig iets wat leraar wil byvoeg by hierdie vraag wat ons nou so pas na gekyk het? Ek kon net die mense aanmoedig om Psalm 119. Want dit is elke liewe deeltjie in die Psalm. Praat van al die dinge wat hulle daar genoem het. En ek wil hulle net aanmoedig om hierdie Psalm te lees. En dan wil ek ook net van allemaal sê, jy weet as jy kyk na hierdie Psalm 119, daar is een paar Psalms in die Bybel, en vir die wat het nie weet nie, hierdie geskrywery aan die, wat die elke stukkie identificeer, is eintlik die Hebreeuwse alfabet. Die Alef, Beit, Gimel, Dalet, Hei, Waf, Sin, Zayin, Geitheid, Jot, Kaf, Lamet, Maim, Nun, Samet, elke een van hierdie, Ayin, Peit, Sadei, Kof, Eish, Shadab, is eindelijk ons Hebreeuwse alfabet wat hierdie identificeer. En ek het nooit geweet totdat ek Hebreeuws gevat het vir die college en ek hierdie geskryf. Toe kom ek hier is die Hebreeuwse alfabet hier in die Bybel. En dit was vir my so interessant om dit ook te sien. So vir die wat jy nie weet, wat nie weet nie, daar is eindelijk die Hebreeuwse alfabet wat vir ons daar gegee is. Amen. Maar hierdie is een wonderlijke, wonderlijke psalm om te lees. Amen, baie dankie. Ja, en dit is deur die Messias voor die aarde gekom is, vir hierdie psalmskrywer gegee. En daar waar hy sê, ek het die woord in my hart gebere, dat jy nie sal sondig nie. Dit was Jesus' geheim gewees. En so kan ons het ook doen, broers en sisters. Die waar daar gesê word, dat die wet van God nie meer onderhou hoef te word nie, is so groot oneer aan ons God, en dit wat Jesus moes gedoen het vir ons, daar is soveel wat ons daardoor kan win, om die wet van God te gehoorsaam. Ons allemaal ken die gevolge van die breking daarvan, het iemand al by u gesteel was, het iemand u al verneek, het iemand al onrespectvol teenoor u gehandel, daar alles is die breek van die wet, die negatieve gevolge daarvan, ons weet, ons binnenste mens getuig dat die wet goed is. Ons tyd is op, baie dankie aan ons kykers, ons luisteraars, baie dankie vir elkeen wat vir ons die financiële bydrae gee, dat help ons baie, ons kon een computer bekom, wat ons bykie help met die editing van die programme, en graag van ons hierdie bediening uitbrei, so baie dankie vir elkeen wat ons ondersteun, die wat ons wil ondersteun, die besonderhede is hieronder op ons webtuiste en ook op ons YouTube blad. Voordat ons tot ziens sê, kom ons sluit net ons oë. Onze liefdevolle Vader,
wat in die hemel is. Dit is met dank, oprechte dank, dat ons weer naar u toe kan uitreik en sê, dankie Heere vir hierdie lesse wat u vir ons gegee het. Dat ons hierdie week gesien het, dat ons u wet uit liefde kan hou. Dat ons verhoudings met u dageliks moet verbeter. En Vader, dit is so wonderlik vir ons om uit die woord te studeer. Mag hierdie lesstudie, wie ook al dit kyk, Here, dat hulle harte aanraak. En mag hulle lewenspad met u net langer en langer word. En verhaas u koms, Here, want daar is soveel seer in hierdie wêreld. Ons wag vir u om te kom op die wolke. Mag ons gereed wees en geloof in u behou tot die bittere einde toe. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Tot volgende week. Godsryke seën.